Kan een enkele volle oceaan vol? Bert flying over vast Oyan, dit klink onmoontlik, maar die antieke Chinese legende van Yingwei sal jou anders laat dink. Ancient Chinese scroll, Transitium to Mythics Kene, duisende jaren geleden het prinses Nuwa, dochter van die Vlamkeizer, in die Oos-Chinese sedert verdrink. Prinses Nuwa en Ancient Regal Atire, teen stormhuis Seo engelving figure, haar gees het nie bes gegee nie. Ethereal Light, Bitseluite vorming, sy het weer opgestaan as Yingwei, een goedelijke voel met een onrukbare doel, Yingwei bid majestically apjaring, focus het is, om die grensloose oceaan te vul wat haar lewe geëis het. Vast, endless Oyan panorama, dag na dag het Yingwei vlieg. Timelapse of bird flying over Seo, sin rissing en setting, sy haal takkies en klippies by die westerse heuwels en laat dit in die oneindige sedert val. Bird picking terug from mountain, dropping into Seo, repiate, dit is een oneindigende taak, eeuwige strijd teen die machtige water. Close-up of small terugvalling into vast, turbulent Seo, haar moeite het dalk oneindig gelijk, Yingwei flying terlesly, small agans die gelandskappe, maar dit was een symbool van pure, onrukbare vastberadenheid. Close-up of determinate Yingwei birds jaie, Yingwei's legende leer ons dat geen uitdaging te groot is. Ancient Chinese tekst or painting illustrating perseverance, as ons die wil het om te volhard nie. Montage of historical figures showing perseverance, hierdie verhaal ego deur die eeuwe, abstract visual of sound waffes ego interactieme, een krachtige herinnering aan die onbreekbare gees van hoop en deursettingsvermoë. Symbolike magerij of een smal, stroomtreegrowing onder Rocky Cliff, sy het die sedert nie gevul nie, maar haar gees het ewig gedier. Yingwei flying into the sunrise, Lea of in shimmering trail.